My Moon. Kopiereg en geskryf deur Wendy Meyering en voorgeles deur Cathy van Onselen. Die ketel se gefluit trek my stadig uit droomland. Die kamer is nog donker. Die klink klink van 'n teelepel sing ritmies asof dit vir almal wil sê dat dit opstaan tyd is. Moeder is wakker. Ek sit regop, strek en trek my vingers deur my nuut gesnyde kort deurmekaar hare. Koffietyd. Môre, moeder, sê ek met 'n hees oggendstem soos ek die kombuis binne drentel. Sy glimlag breed en antwoord vriendelik. Môre, my kind, lekker geslaap? Ja, dankie, en moeder, vra ek. Ja, my kind, ek slaap mos altyd lekker, knik sy en gee vir my 'n beker swart koffie versigtig aan. Pas op, dis warm, waarsku sy liefdevol. Buite op die stoep waai 'n koel, ligte briesie en voeltjies kwetter vrolik hulle môregroet aan mekaar in dankbaarheid vir die nuwe dag. Tannie Ansie het gisteraand laat weet dit gaan nie goed met haar ma nie. Breek sy die stilte en trek haar kort bokstertjie styf bo op haar kop. Die oggendson se strale dans oor die silwerstreepies wat hier en daar kop uitsteek tussen haar donker hare. Sy sê haar niere gee nou in, so sy moet gaan vir analise, vertel sy verder. Ek glimlag agter my hand. Moeder ruil gereeld woorde om of maak sommer haar eie op. Ai, dis nie goed nie, antwoord ek simpatiek vol. Sy knik haar kop en ek sien die bekommernis in haar bruin oë toe sy opkyk. Haar liefdevolle omgee hart was nog altyd vir my een van haar vele mooi kwaliteite. Ek verhoed die dorp gaan besig wees vandag, so ons moet maar vroeg gaan, verander sy die onderwerp en knip haar oë. Ek glimlag weer skelm en antwoord dan speels ernstig. Ek verhoed ook so, want dit is einde van die maand. Nou toe, dat ek gaan klaarmaak, prievel ek oor die rand van my koppie en vat die laaste slukkie van my koffie. In die kar gesels ons oor die ditjies en datjies terwyl ons stadig deur die strate vleg op pad dorp toe. Moeder draai die radio se knoppie harder toe Meghan Trainor se All About That Bass begin speel. Sy beweeg haar skouers danserig en skud haar kop op die vinnige ritme van die ou liedjie. It's all about the best, sing sy volle bors saam. 'n Glimlag speel sonder skaamte oor my gesig. Sy is in haar 60s, maar haar hart sal ewig jonk bly. Sy parkeer die kar naby die winkelkompleks se ingang en ons klim praat uit. Net so 'n paar winkels in stop sy en groet 'n ouerige, maar kort man. Ek wag geduldig dat hulle klaar gesels oor wie bly nou waar en hoe gaan dit met die vrou en kinders ensovoorts. Wie was dit? Vra ek nuuskierig toe sy nader stap. Sy glimlag verleë. Nie 'n idee nie. Hy kyk dan so vir my asof hy my ken. Toe groet ek maar. Ek vou dubbel soos ek lag. Ooh, moeder. Sy giggel en sê, mens moet vriendelik wees. Ons loop lag die klerewinkel binne en dwaal stadig deur die rakke vol klere. Ek kyk soekend na waar sy is. Moeder pyl reguit op 'n winkelpop af en ek hoor haar vra, "Ekskuus tog meneer, kan jy my dalk help?" Sy besef haar foutjie amper dadelik en sien hoe ek in stilte vir haar staan en lag toe sy omdraai. 'n Onnatuurlike blos pronk op haar wange. Kom ons loop, hier is niks mooi nie, sê sy saggies en kyk skaam om haar rond. Ons loop nog 'n draai of twee deur 'n paar winkels en koop hier en daar ietsie wat ons oog trek. Nou net die laaste stop vir kruideniers, sug sy. Soos ons die rakke deurloop, merk sy artikels af op haar lysie in haar klein swart boekie. Rys, roep sy. 'n Middeljarige vrou kyk haar skeef aan. Moeder glimlag breed en waai vir haar en loop verder. Rys! Weergalm haar stem. Moeder is nou moeg. Sy raak so laf wanneer sy moeg is. By die kar pak ons die sakkies haastig in die kattebak. Die kar ry agtertoe en stop vinnig. My moen! Skreeu ek geskok in twee de mekaar woorde. Haar oë is groot. Skessie, my kind. Amper ry ek bo oor daardie oranje down, verduidelik sy senuweeagtig. In my kantspeeltjie sien ek die oranje cone wat die parkering agter ons afsper. Wat is my moen? Vra sy met 'n skewe glimlag. Ek verduidelik. Ek wou moenie en my genade gelyk sê en toe kom dit uit. Jy moenie my moenie nie, waarsku sy spelend met skreefies oogies soos ons deur die parkering uitry. By die huis pak ons al die kruideniers weg, selfs ook die rys. Koffie, moeder? Vra ek, al weet ek die antwoord. Chok koffie asseblief, antwoord sy soos ek verwag het. 1 lepel koffie en 1 lepel hot chocolate. Chocolate koffie of chok koffie, soos moeder sê. Op die stoep skyn die middagson bloedig warm, maar die warm koppie sjokolade boeretrus is nou 'n heerlike lafenis vir my siel. Ek staar na haar terwyl sy op haar foon deur TikTok blaai. Ai, maar ek is so lief vir die wonderlike mensie. Sy was nog altyd daar vir my, in goeie en slegte tye, sonder oordeel, net onvoorwaardelike liefde. Die een mens na wie ek opkyk, 'n unieke, spesiale mens. As ek net helfte van die mens kan wees wat sy is, sal ek 'n awesome mens wees. Sy kyk op en sien hoe ek met bewondering na haar kyk. En nou? Vra sy. Ek dink sommer hoe dankbaar ek is vir moeder, antwoord ek met 'n bewerige stem. Moeder is vir my so 'n groot blessing. Ek kon nie vir beter vra nie. Haar oë blink soos sy opstaan en voor my kniel. Jy en jou sussie is my geluk in die lewe. As jy gelukkig is, is ek gelukkig. Jou moen is baie lief vir jou, fluister sy en vee my kuif agter my oor in. Ek trek haar styf en fluister terug, baie lief vir jou, my moen.